Goeiemôre. Kom ons kyk, daar kom ons nou deur. Goeiemôre broeders en susters en kinders. Vanoggend voor die erediens enkele afkondigings. Die eerste ene is belangrik. Ons het 'n attestaat ontvang van Gereformeerde Kerk Akasia af. Broer Johan Philippus Potgieter en Suster Elisabeth Wilhelmina Potgieter, gebore Prinsloo. Ons heet hulle ook welkom vanoggend in ons erediens. En dan wat die nagmaal betref, die kerkraad wil ook almal wat daarvoor aansoek gedoen het ook hartlik uitnooi om saam met die gemeente die nagmaal te vier. Dit dan wat ons afkondigings voor die diens betref, kom ons sit so en ons maak ons oë toe en ons raak vir 'n oomblik stil voor die Here. Ons verklaar vanoggend ons afhanklikheid van die Here met die woorde van Romeine 11 vers 33 tot 36 oor diepte van die rykdom en wysheid en kennis van God. Hoe ondeurgrondelik is sy oordeele, hoe onnaspeurlik sy weë. Wie ken die bedoeling van die Here? Wie gee hom raad? Wie bewys hom 'n guns sodat hy verplig is om iets terug te doen? Uit hom, deur hom en tot hom is alle dinge. Aan hom behoort die heerlikheid tot in ewigheid. Amen. Geliefde gemeente, genade, barmhartigheid en vrede word u ryklik geskenk van God ons Vader in ons Here Jesus Christus deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. Kom ons antwoord op die groetseën van die Here deur saam te sing Psalm 84, die eerste en die 6de vers. Hoe lieflik is u wonings, Heer, der leerskare, hoe begeer my siel en hinker van verlange om na Gods woning op te gaan. Ons sing die eerste en 6de vers, waarna ons bly staan sodat ons ons geloof saam kan bely. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here,
wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, wat die angste van die hel tot in die dood toe ondergaan het, wat op die 3de dag opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die almagtige Vader, waarvandaan hy sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergifnis van sondes, die opstanding van die liggaam en 'n ewige lewe. Amen. Ons luister vanoggend na die wet van die Here soos dit vir ons opgeteken is in Deuteronomium, daarvan hoofstuk 5. Daar staan in Deuteronomium 5 vers 5, die Here het gesê, ek is die Here jou God wat jou uit Egipte, uit die plek van slawerny bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou 'n beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek die Here jou God eis onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die 3de en 4de geslag van die wat my haat. Maar ek betoon my liefde tot aan die 1000ste geslag van die wat my liefhet en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik, nie ongestraf laat bly nie. Jy moet die Sabbatdag so deurbring dat jy dit heilig, soos die Here jou God jou beveel het. 6 dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie, nie jy of jou seun of jou dogter, of die man of vrou wat vir jou werk, of jou bees, of jou donkie, of enige dier van jou, of die vreemdeling by jou nie, sodat jou werksmense kan rus soos jy. Jy moet daaraan dink dat jy in Egipte 'n slaaf was, en dat die Here jou God jou deur sy groot krag en met magtige dade daaruit bevry het. Daarom het die Here jou God jou beveel om die Sabbatdag te onderhou. Eer jou vader en jou moeder, soos die Here jou God jou beveel het. Dan sal jy 'n lang lewe hê en sal dit goed gaan met jou in die land wat die Here jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egbreek pleeg nie, jy mag nie steel nie. Jy mag nie vals teen 'n ander getuig nie. Jy mag nie iemand anders se vrou begeer nie, jy mag nie sy huis begeer nie, ook nie sy grond, sy slaaf of slavin, sy bees of donkie of enigiets anders wat aan hom behoort nie. Tot sover die 10 gebooie. Ons antwoord daarop vanoggend deur saam te sing uit Psalm 86 uit. Ons gaan die 1ste en die 6ste vers sing. In vers 1 bid ons: Heer my God, ontferm U oor my, luister na my stem, verhoor my. Ek is elendig, diep in nood, gans en al van hulp ontbloot. Daardie belydenis vanoggend ook, dat ons uit onsself en deur onsself en vir mekaar niks kan doen, as dit nie is vir ons Here Jesus Christus se genade wat daar is nie, juis omdat ons uit die wet ons eie sonde leer ken. Maar dan ook 'n gebed: leer my na U wil te handel, ek sal dan in U waarheid wandel, neig my hart en voeg dit saam tot die vrese van U naam. En daarmee vra ons die Here om deur die Heilige Gees ook elkeen van ons as trooster te kom leer en te kom lei, sodat ons die nuwe lewe in Christus ook kan leef. Kom ons sit so en dan sing ons vers 1 en vers 6. Nadat ons dit gesing het, sal ons saam bid.
Kom ons bid saam. O Vader in die hemel, wat 'n voorreg om vanoggend dan ook saam te kan loof en te kan prys. Maar dan tref dit ons elke keer wanneer ons na u woord luister, dat alles wat ons doen, alles wat ons sê, alles wat ons dink, so ver tekortskiet by u heiligheid, ja, dat elkeen van ons elke keer wanneer ons na u woord luister, bewus word ook van ons eie sondigheid. En juist daarom is dit vanoggend ons gebed dat u deur die verkondiging van u woord, deur die bediening van u sakrament, van die nagmaal, ook vanoggend elkeen van ons sal troos. Troos met die wete dat daar niks is wat ons van u liefde kan skei nie. Daardie liefde wat ewig vas in Christus Jesus, ons Here bly. Daarom vra ons dat u deur die Heilige Gees ons hart en ons verstand sal oopmaak, dat ons sal hoor en sal verstaan, dat ons sal groei in ons vertroue op u en ons Here Jesus Christus en die Heilige Gees. Ja, dat ons daardie nuwe sangstem, waarvan ons sopas ook gesing het, dat ons u daarmee ook sal loof. Ja, gee vir ons alles wat ons nodig het, om in dit wat ons doen en sê en dink, altyd u naam te verheerlik. Nie net hier in die kerk nie, maar ook daar in ons omgang met mense in die week wat voorlê. Dat ons sal besef, maar omdat ons aan u verbonde is en aan mekaar verbonde is, dat daardie verbondenheid en daardie gemeenskap met mekaar ook u heiligheid na vore moet bring. U liefde, u trou, u genade. Ja, ons dankbaarheid. Ons vra dit want ons weet ook, ons lewe in 'n wêreld waar ons elke dag moet stry teen ons eie sondige natuur, teen die versoekinge van die wêreld en die duiwel self. Daar is soveel dinge wat rondom ons gebeur en met ons gebeur. Dinge wat ons bang kan maak en onseker kan laat voel. Wat ons kan laat in twyfel val. Bewaar ons daarvan. En ons vra ook dat u sal voorsien waar nodig is. Ons dink aan mense wat siek is, mense wat finansiële laste dra, wat te groot is, mense wat bekommerd is oor hulle gesondheid en hulle kragte wat min word. Ons vra dat u daar ook die krag van u Gees sal gee om ook die beproewinge wat op ons lewenspad kom, met blymoedigheid te kan dra en dit ook te kan gebruik om u naam te verheerlik. Ons bid nie net vir onsself nie, ons bid ook vandag vir ons land. Ons vra Here dat u ook in die onsekere tye waarin ons leef, ook sal voorsien. Ons weet ook dat ons in 'n verkiesingstyd is. Ons hoor so baie mense wat dinge sê en dinge doen, maar ons bely vanoggend dat u die heerser oor die konings van die aarde is, dat ons Here Jesus Christus self die koning oor die konings van die aarde is. En daarom kan ons na u toe kom in gebed en vra
dat U ook in ons land vir ons uitkoms sal gee van dit wat verkeerd is, dat U bekering sal gee waar nodig, ja, dat U ons ook hier sal bewaar van die bose. Ons vra ook dat U die kerk oor die wêreld heen sal seën, ja, dat U gemeentes, verskillende plekke ook, elkeen van ons verantwoordelikheid teenoor U sal besef, maar ook ons verantwoordelikheid teenoor mekaar. Ons vra dit nie omdat ons dit verdien nie, maar om Christus ontwil. Amen. Paulus skryf en dan sê hy in Romeine 12 vers 1 en nou. So ons het vanoggend se erediens begin waar ons gesê het uit hom, deur hom en tot hom is alle dinge, aan hom behoort die heerlikheid tot in ewigheid. Amen. En net die volgende woorde in die Bybel is en nou. En nou doen ek 'n beroep op julle broers, op grond van die groot ontferming van God, gee julle self aan God as lewende en heilige offers wat vir hom aanneemlik is. Dit is die wesenlike van die godsdiens wat julle moet beoefen. Julle moenie aan hierdie sondige wêreld gelyk word nie, maar laat God julle verander deur julle denke te vernuwe. Dan sal julle ook kan onderskei wat die wil van God is, wat vir hom goed en aanneemlik en volmaak is. Kragtens die genade wat aan my gegee is, sê ek vir elkeen van julle, moenie van jouself meer dink as wat jy behoort te dink nie. Nee, lê jou liewer daarop toe om beskeie te wees in ooreenstemming met die maat van geloof wat God aan elkeen toebedeel het. Ons het baie lede in een liggaam, en die lede het nie almal dieselfde funksie nie. Net so is ons, al is ons baie in Christus, een liggaam, en almal afsonderlik lede van mekaar. Ons het genadegawes wat van mekaar verskil, volgens die genade wat God aan elkeen van ons gegee het. As dit die gawe van profesie is, laat ons dit gebruik in ooreenstemming met die geloof wat ons bely. As dit is om te dien, laat ons dien. As dit is om onderrig te gee, laat ons onderrig gee. As dit is om mense te bemoedig, laat ons hulle bemoedig. As ons gee, laat dit sonder bybedoelings wees. As ons leiding gee, dan met toewyding. As ons ander help, dan met blymoedigheid. Dit dan ons teksgedeelte vir vanoggend, en dan vanoggend in besonder die eerste vers, en nou doen ek 'n beroep op julle broers op grond van die groot ontferming van God. Gee julle self aan God as lewende en heilige offers wat vir hom aanneemlik is. Dit dan ons teksgedeelte vir vanoggend. Ons gaan vanaand ook by hierdie teksgedeelte stil staan. Maar juis in die lig van dit wat ons hier sing, of wat ons hier hoor, gaan ons nou saam sing. Laat ons u werk aanskou wat nooit beskuik nie. Laat van ons kroos u heerlikheid nie wyk nie. Laat oor ons aanlig al u lieflikhede, en Heer, verloor ons in ons laaste bede. Bevestig by die onguns van die tyd. Bevestig tog ons werk in ewigheid. En ek wil u wys, wat sing ons hier? In hierdie psalm sing ons eerste van God se werk. Ons praat van laat ons u werk aanskou. Nee, en dis juist vanoggend se preek ook gaan ons daarop fokus om na God se werk te kyk, maar dan aan die einde van die psalm 'n ander gebed. Bevestig ons werk in ewigheid. En dis belangrik dat 'n mens daardie onderskeid sal sien, dat in die lig van God se werk, daaruit word ons werke gebore. So kom ons staan en ons sing Psalm 90 vers 2 en vers 9, waarna ons weer ons sitplekke kan inneem.
Dit is so broeders en susters dat vanoggend se erediens soos elke 3 maande se nagmaals erediens is 'n besonderse erediens. Want ons almal weet dit tog dat nagmaal vir ons as gelowiges en besonder ook vir ons as gereformeerdes 'n baie belangrike deel is van ons geloofsbelewing. Daarvan getuig die moeite wat mense doen om juis ook by 'n erediens soos hierdie te kan wees, 'n nagmaals erediens. Dan weet ons ook die moeite wat ingaan rondom nagmaal met die reëlings en die voorbereiding daarvoor. Daardie seker maak of ons die begeerte het om nagmaal te gebruik en daardie seker maak of ons nagmaal kan gebruik. Want so weet ons dit ook, enige iemand word nie toegelaat om nagmaal te kan vier nie. Dis net afgesonder vir God se kinders, vir mense wat in Jesus Christus glo en vir mense wat dienooreenkomstig ook lewe. Hoekom? Want so weet ons by die nagmaal kom God en hy wil met die tekens van die brood en die wyn wat elkeen van ons ontvang, sy beloftes, die beloftes van die evangelie in die eerste plek aan ons verduidelik, maar ook aan ons bevestig. Ja, God wil ons verseker dat ons sondeskuld is vergewe, dat ons wat sondaar mense is, deur sy groot ontferming in Jesus Christus verlos is, om as nuwe mense in gehoorsaamheid aan hom te lewe. Maar daar's ook 'n tweede been, wat God vir ons wil verseker van. Ons wat in Jesus Christus verlos is almal nou deel van die liggaam van Christus, sê Paulus vir ons ook. En dis belangrik om dit vanoggend ook te hoor. Elkeen van ons wat vandag 'n slukkie van die wyn vat, elkeen wat 'n stukkie van die brood oor ons lippe neem, daarmee bely ons voor God en voor alle ander mense dat ons deur die groot ontferming van God lede is van die liggaam van Christus. En dis ook ons tema vir vanoggend. Deur die groot ontferming van God is almal van ons lede van die liggaam van Christus. En dis juist hierdie gedagte wat ook in die nagmaalsformulier en ook in skrifgedeeltes soos Romeine 12 na vore kom. En dis hoekom ons vandag na hierdie tema gaan kyk vanoggend en vanaand aan die hand van 3 punte. En ons gaan eers vanoggend stil staan by die groot ontferming van God. Daardie ontferming van God waarvan hy jou en my ook by die nagmaal wil verseker. Maar in die tweede plek ook moet ons weet wat die oproep van hierdie ontferming is en dan ook die realisering daarvan. Hoe word dit 'n werklikheid in ons lewens? Word 'n werklikheid in ons lewens as ons deel is van die liggaam van Christus. So as eerste punt vanoggend, die een waarby ons vanoggend stil staan, die ander 2 vanmiddag, vind ons dan in vers 1, waar Paulus vir ons sê, alles wat gelowiges doen, moet ons doen op grond van die groot ontferming van God. Wat is ons beweegrede, ons motivering in die lewe vir alles wat ons doen? Ons moet mooi daaroor dink. Is ons beweegrede omdat ons bang is vir wat mense gaan sê? Is ons beweegrede dalk omdat ons gewoond is om dit so te doen? Is ons beweegrede omdat ons dink dis die regte ding om te doen? Of dalk in die lig van wat Paulus hier skryf, omdat ons dink ons is beter as ander mense as ons dit doen? Nee, sê Paulus, die enigste beweegrede in ons lewens, die enigste motivering in ons lewens moet wees die ontferming van God. Omdat ons weet God het aan my genade bewys.
Dis ook hoe Paulus altyd werk. Jy kan maar sy briewe gaan lees later ook. Hy gaan altyd eers en dan sê hy, onthou wat God vir jou gedoen het. Mens praat van die verlossingsfeite. Hy sê, onthou dit wat God vir jou gedoen het. En dis wat Paulus doen. Hy wys eers vir jou hoe God jou lewe verander en daarna hoe daardie verandering in jou lewe uitdrukking gaan vind. Net soos ons dit nou gesing het. God se werk en ons werk. God se werk bepaal ons werk, dit wat ons doen. En dis hoekom as mens hier gaan stil staan en jy hoor Paulus sê en nou doen ek 'n beroep op julle op grond van die groot ontferming van God, dan verwys hy terug na alles wat in die eerste 11 hoofstukke van hierdie brief geskryf is. Oor God se genade in ons lewens. Daardie genade wat in Jesus Christus aan ons bewys is, daardie genade wat deur die Heilige Gees 'n deel word van ons elkeen se lewens. So as ons die frase hoor, die groot ontferming van God, dan reik ons terug verder in die boek terug, na hoofstuk 1 tot 11, maar ons kyk ook nog verder terug. Tot waar? Terug tot in die ewigheid. Dink 'n bietjie aan dit wat Paulus in hierdie boek skryf. Ons gaan nou so vinnig daardeur gaan. In Romeine 8 sê hy, daardie mooi gedeelte wat ons dominees altyd aanhaal in ons preke, dat God alles ten goeie laat meewerk vir die wat hom liefhet, die wat volgens sy besluit geroep is, die wat hy lank tevore gekies het. Ek hoop ons hoor dit. Paulus gryp terug na God se werk in die ewigheid. En dan lei hy ons na die hoogtepunt van Jesus Christus aan die kruis op Golgotha wat vir ons sondeskuld betaal. Dis wat hy doen in hierdie eerste 11 hoofstukke van die Romeinebrief. Hy wys vir ons hoe die werk van die Vader, Seun en Heilige Gees na vore kom. Die werk van die Vader rakende die skepping en die onderhouding van alle dinge, die raadsplan van God wat in vervulling moet laat gaan, daardie raadsplan waarin alles vir ons, vir jou en vir my ten goeie meewerk. Daarom sien ons ook hoe Paulus daar in die eerste paar hoofstukke van die boek telkens terug verwys na Adam toe. Na Adam toe. En dan wys hy vir ons hoe die totale verdorwenheid en die totale ongehoorsaamheid van die menslike geslag daarin na vore kom. Hy gaan so ver as om in hoofstuk 3 te sê, daar is nie een wat sonder sonde is nie, ja nie, een nie, ook nie ons nie. En dan kom hy met die evangelie. God wil hierdie verdorwenheid, hierdie gebrokenheid kom heel maak. En hy doen dit deur Jesus Christus ons Here. Dit is hoekom Paulus ook in sy brief daardie kontras skets. Die kontras tussen Adam en Jesus Christus. Die ou mens en die nuwe mens. Dan wys hy vir ons hoe dat in Adam die beeld van God in ons lewens verwoes is, maar hoe dat God dit in Jesus Christus weer kom heel maak. En dis hoekom hy ook soveel klem daarop lê dat Jesus ware mens was in vlees en bloed. Soos wat die tekens van brood en wyn by die nagmaal ook vir ons sê. Hoekom? Sodat hy homself in ons plek kon oorgee en in ons plek die vervloeking van God oor ons sondes op hom kon neem, sodat hy ons met God kon versoen. Daarom juis vanoggend by die nagmaal die vraag, besef ons, hoe groot die ontferming van God in Jesus Christus aan elkeen van ons is? Hoe groot Jesus Christus se ontferming oor ons is? Hy wat God is, bereid om
vlees en bloed te word, mens te word, sodat hy in ons plek gekruisig kon word. Sodat hy in ons plek die intense lyding kon verduur, die vervloeking van God op hom kom neem, sodat hy in ons plek die oordeel oor ons sondes kon dra. Dink ons nog hoe groot hierdie ontferming van God is? Hierdie weldaad wat Jesus aan ons bewys het? Wel, broers en susters, dis belangrik dat ons daaroor dink, want dis ook iets wat die evangelie ons leer. Dis wat Paulus vir ons wys in die brief aan die Romeine. As ons dit nie glo nie, as ons nie glo Jesus Christus is ons enigste verlosser en ons enigste saligmaker nie, dan is ons ook verlore. 'n Ware geloof is 'n onmisbare vereiste vir enige iemand wat deel het aan die heerlike beloftes van God. Dis hoekom dit so belangrik is dat net ware gelowiges deel mag neem aan die nagmaal van ons Here Jesus Christus. En dis waar die genade, die ontferming van God nog groter word. Want die Heilige Gees, God self, is die een wat ons deur die geloof aan Christus verbind. Die Heilige Gees is die krag van God, waardeur hy die geloof in ons harte werk. Sonder die Heilige Gees sou nie een van ons kon deel hê in die verlossing in Christus nie. Maar deur sy werk het ons die voorreg om aan Jesus Christus verbonde te wees. En dis hoekom Paulus dan daar in hoofstuk 8 baie mense sê dit eintlik by die hoogtepunt van sy brief kom, maar ons kan daaroor debatteer. Dalk is Romeine 12, Romeine 11 die hoogtepunt. Dan vra hy die vraag, as jy so sit en dink, jy dink aan God die Vader, God die Seun, God die Heilige Gees. As jy daaraan dink dat God in sy ewige raadsbesluit het om jou uit te sonder, om jou uit te verkies. Dat God in sy raadsplan besluit het om alles ten goede van jou te laat gebeur in hierdie wêreld. As jy daaraan sit en dink aan ons Here Jesus Christus, wat aan die kruis op Golgotha gehang het in ons plek. As jy sit en dink aan die Heilige Gees wat God in jou hart uitgestort het. Wat is jou gevolgtrekking oor al hierdie dinge? Dan sê Paulus, God is vir ons. Wie kan dan teen ons wees? Hiervan is ek oortuig, geen dood of lewe of engele of bose magte of teenswoordige of toekomstige dinge of kragte of hoogte of diepte of enigiets anders wat daar in die skepping is, kan ons van die liefde van God skei nie. Daardie liefde wat in Jesus Christus ons Here bly. Broer en suster, is dit ook vanoggend jou oortuiging? Is dit ook vanoggend dit waarmee jy by die tafel van die Here wil kom aansit? Oortuig daarvan dat God is vir ons, wie kan dan teen ons wees? Dan, broeders en susters, het ons die regte rede. Dan het ons die regte beweegrede, die groot ontferming van God in ons lewens. Daardie genade, daardie ontferming, waarvan God ons elkeen ten nouste vanoggend by die nagmaal wil kom verseker. Amen. Kom ons sing eers daarvan. Kom ons staan en ons sing saam, wie kan ons voor die regterdag Gods uitverkore kind verklaag? Waar's die mond wat dit verdoem, as God sy kind regverdig noem? Kom ons sing vers 1, 5 en 6, skrifbreiming 5:4, waarna ons sitplek weer kan inneem.
Ons gaan vanoggend luister na die nagmaalsformulier en u is welkom om dit ook saam met ons te volg. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, luister na die instellingswoorde van die heilige nagmaal van ons Here Jesus Christus, soos Paulus dit aan ons beskryf in 1 Korintiërs 11. Ek het van die Here ontvang wat ek ook aan julle oorgelewer het. Die Here Jesus het in die nag waarin hy oorgelewer is, brood geneem, en nadat hy God daarvoor gedank het, het hy dit gebreek en gesê, dit is my liggaam, dit is vir julle, gebruik dit tot my gedagtenis. Net so ook het hy na die maaltyd die beker geneem en gesê, hierdie beker is die nuwe verbond, wat deur my bloed beseël is, gebruik dit elke keer as julle daaruit drink tot my gedagtenis. Elke keer as julle van hierdie brood eet en uit die beker van die Here drink, verkondig julle die dood van die Here totdat hy kom. Elkeen wat dan op 'n ongepaste wyse van die brood eet of uit die beker van die Here drink, sal skuldig wees aan sonde teen die liggaam en die bloed van die Here. Maar elkeen moet hom eers homself ondersoek voor hy van die brood eet en uit die beker drink. Dat dit die liggaam van die Here is, bring daardeur, want elkeen wat eet en drink sonder om te besef dat dit die liggaam van die Here is, bring daardeur 'n oordeel oor homself. Nou om die nagmaal dan reg en troostryk te vier, is dit nodig om onsself vooraf reg te ondersoek en dit dan tot sy gedagtenis te gebruik. Die ware selfondersoek bevat dan die 3 hoofpunte. Eerste, ons moet nadink oor ons sonde en ons vervloekinge, en ons met diepe berou hieroor voor God verootmoedig. Tweedens, ons moet die vaste belofte van God glo, dat hy al ons sondes alleen op grond van die soenverdienste van Christus vergewe, en dat sy volkome geregtigheid ons toegereken en geskenk is. Derdens, ons moet die opregte begeerte hê, en met ons hele lewe dank aan God te bewys, opreg voor hom te wandel, en in ware liefde en eensgesindheid met ons naaste te lewe. Wie so gesind is, wil God in genade aanneem en in die seëninge van die nagmaal laat deel. Maar hulle wat hardnekkig en sonder berou God se gebod oortree, eet en drink 'n oordeel oor hulle self. Daarom verkondig ons aan al die afgodsdienaars, towenaars en waarsêers en die wat aan hulle glo, godslasteraars en skeermakers in kerk en staat, mynediges en ongehoorsaames, moordenaars en toesoekers, egbreekers, hoereerders, dronkaards, diewe, rowers, dobbelaars en gierigaards, om nie na die nagmaal van die Here te kom nie. Want niemand wat liefdeloos en aanstootlik lewe, het deel aan die ryk van Christus nie. Tog kom ons nie na die nagmaal omdat ons onsself sondeloos en volmaak ag nie, inteendeel ons kom juis omdat ons lewe buite onsself in Christus soek. Daarmee erken ons dat ons van nature deur die sonde dood is. Ons het inderdaad nog baie gebreke, gebrek aan geloof, aan ywer in God se diens, aan liefde tot God en ons naaste. Ons het egter deur die genade van die Heilige Gees van harte berou oor ons sondes en begeer opreg om volgens al die gebooie van God te lewe. Daarom kan ons seker wees dat God ons in genade aanneem en waardig maak om deel te hê aan die hemelse spys en drank. Die Here leer ons ook die doel van die nagmaal wanneer hy sê, doen dit tot my gedagtenis. Nou om dit te doen moet ons opreg glo dat hy deur die Vader na die wêreld toe gestuur is, dat hy ware mens geword het, dat hy as sondelose lam die toorn van God gedurende sy hele lewe op aarde vir ons gedra het. Hy het met volmaakte gehoorsaamheid God se wet vir ons vervul. Hy het ons smaad gedra sodat ons nooit weer tot skande sou word nie. Hy is onskuldig ter dood veroordeel, sodat ons voor die gerig van God vrygespreek kan word. Hy is aan die kruis gespijker om die skuldbrief van ons sondes daaraan vas te naal. So het hy ons vervloekinge op hom geneem om ons met sy seën te vul.
Hy het helse pyn en smart en bange God verlatenheid gelei toe hy uitgeroep het, my God, waarom het U my verlaat? Sodat ons nooit meer deur God verlaat sou word nie. Eintlik het hy met sy dood en bloedstorting die ewige genade verbond bekragtig met die woorde, dit is volbring. Nou wanneer ons so aan hom dink, dan word die tekens van brood en wyn telkens weer vir ons 'n versekering dat hy hom in ons plek oorgegee het en dat hy ons so seker met sy liggaam en bloed voed, as wat ons die brood en die wyn eet en drink. So wil die lewende Christus deur sy Gees ons van sy liefde verseker en ons tot die vaste wete bring dat ons ook tot hierdie genadeverbond behoort. En elke maal as ons die nagmaal vier, verkondig ons sy dood totdat hy kom. Daarom laat die fees van die nagmaal ons ook met groot verlange uitsien na die bruilofsmaal van die Lam. So leer die nagmaal ons om die enige kruisoffer van ons Here Jesus Christus as die enigste grondslag van ons saligheid in die geloof te omhels. Daar is sy liggaam gebreek en sy bloed vergiet tot 'n volkomme versoening van al ons sondes en het hy vir ons die ware voedsel en drank van die ewige lewe geword. Deur sy dood het hy ook vir ons die lewendmakende Gees verwerf wat ons aan Christus in ware gemeenskap verbind en in al sy rykdomme laat deel. Dieselfde Gees bind ons ook as lede van een liggaam in ware liefde saam. En omdat ons almal aan die een brood deel het, is ons almal een liggaam. Daarom moet ons almal wat deur die geloof in Christus ingelyf is, hierdie eenheid in liefde met woord en daad teenoor mekaar bewys. Mag God deur sy Gees ons daartoe help. Amen. Kom ons bid saam. O barmhartige God en Vader, ons dank U dat ons die troostryke gebeurtenis van U Seun Jesus Christus se bittere dood vanoggend weer kan gedenk. Ons bid U, gee deur die Heilige Gees vir ons elkeen opregte vertroue in ons hart om ons al meer aan U Seun oor te gee, sodat ons met hom die hemelse brood verkoop mag word en nie meer in ons sondes nie, maar in hom mag lewe. Verseker ons dat U ons genadige Vader is en ons U kinders en erfgename. Help ons om onsself te verloon, ons Heiland te bely en met verlange te wag op sy wederkoms, wanneer hy ons in ewigheid tot hom sal neem. Verhoor ons, o God en barmhartige Vader, om Jesus ontwil. Amen. Ek gaan vra dat die diakens vir ons die tafel gereed kry. Terwyl hulle dit doen, kom ons sing saam Psalm 23, daarvan vers 3. U bring vir my die tafel in gereedheid. Amen.
Goed, dankie broeders en susters. Ons kan die tafel hier van vooraf volmaak asseblief. So my het al 3 die blok uit as ek het reg. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, verhef u harte tot Jesus Christus ons voorspraak aan die regterhand van ons hemelse Vader en wees verseker dat die Heilige Gees u net so seker met Jesus se liggaam en bloed versterk as wat u die tekens van die brood en wyn vanoggend ook tot sy gedagtenis ontvang. Die brood wat ons breek is die gemeenskap met die liggaam van Christus. Neem eet, gedenk en glo dat die liggaam van ons Here Jesus Christus verbreek is tot volkome versoening van al ons sondes. Kan ons net 'n aanduiding kry, lidmate wat in die banke bedien moet word, daar voor en daar agter. En hier in die middelblok ook agter, is iemand aan die regterkant? Net ons vir die diakens vir Bert wys daar. Daar is hy. En hier by Dominee Kassiele. En dan heel agter Bert in die kerk, heel agter. En om Solly ook. Die beker van danksegging wat ons met danksegging seën is die gemeenskap met die bloed van ons Here Jesus Christus. Neem, drink almal daaruit, gedenk en glo dat die kosbare bloed van ons Here Jesus Christus vergiet is tot volkome versoening van al ons sondes.
Terwyl ons so aan die tafel sit, ek gaan vra dat ons dit vanoggend anders doen as normaalweg. Die mense wat hier voor sit, kom ons buig ons hoofde en dan gaan ek vra dat die lidmate wat in die banke is vir die wat hier voorsing, sal toesing. En ons sing vanoggend Skrifbruiming 1:1 vers 1, geseënd is hy bo alle dinge, die ewige God en Vader, hy het in die hemel seëninge vir ons in Christus toeberei. Na die besluit uit hom gebore en ewig in ons wese vas, het hy in Christus ons verkore voordat daar tyd of wêreld was. So die lidmate wat hier voorsit, sluit die oë, buig die hoof en dan sing die lidmate wat agter sit vir ons hierdie toon. Luister, wat sing hulle vir jou? Ons kan die banke volmaak of die tafel volmaak asseblief. Hier is nog 'n paar stoele, so ons kan volmaak asseblief hier. Die brood wat ons breek is die gemeenskap met die liggaam van Christus. Neem, eet, gedenk en glo dat die liggaam van ons Here Jesus Christus verbreek is tot 'n volkomme versoening van al ons sondes.
Die beker van danksegging wat ons met danksegging seën is die gemeenskap met die bloed van Christus. Neem, drink almal daaruit, gedenk en glo dat die kosbare bloed van ons Here Jesus Christus vergiet is tot volkome versoening van al ons sondes. Terwyl ons so in die tafel sit, kom ons maak ons oë toe en dan vra ons die lidmate in die bank om te sing. Hy het deur eie wil bewoog dat niks ons ooit weer sou vervreem. Om Christus wil uit mededoe ons as sy kinders aangeneem. Dat ons begin so vry gegewe in hart en wandel onbevlek, sou leef voor hom in liefde lewe, wat lewe in dooie harte wek. Kan ons die tafel volmaak daar van agteraf asseblief? Sal jy hoor of daar nog ouens wat wil kom? Van hulle is wat wil kom.
daar nog lidmate daar agter wat na vore moet kom? Dan gaan ons net vir die diakens 'n geleentheid gee. Die brood wat ons breek is die gemeenskap met die liggaam van ons Here Jesus Christus. Neem eet, gedenk en glo dat die liggaam van ons Here Jesus Christus verbreek is tot volkome versoening van al ons sondes. Die beker van danksegging wat ons met danksegging seën is die gemeenskap met die bloed van ons Here Jesus Christus. Neem, drink almal daaruit, gedenk en glo dat die kosbare bloed van ons Here Jesus Christus vergiet is tot volkome versoening van al ons sondes. Kom ons maak ons oë toe en dan sing die lidmate in die banke tot roem en prys van God se genade, die grond van ons behoudenis. Sing ons nou van sy reddingsdade in hom wat die geliefde is. Uit hom in wie ons nou weer vry is van skuld deur sy verlossingsbloed. In hom in wie die heil berei is, kom seën stroom ons tegemoet.
Kom ons sing saam vers 6 en vers 7 van dieselfde skrifberuiming. Ons gaan vers 6 en 7, Herman, het jy hom? Vers 6 en 7 saam sing. Ons kan almal staan vir die sing daarvan. Nadat ons dit gesing het, kan ons weer ons sitplekke inneem. Omdat die Here ons met die hemelse brood verkoop het, laat ons almal saam in dankbaarheid sy naam loof en prys met die woorde: Loof die Here o my siel en alles wat binne in my is. Loof die Here o my siel en vergeet geen een van sy weldade nie. Wat al jou ongeregtigheid vergewe, wat al jou krankhede genees, wat jou lewe verlos van die verderf, wat jou kroon met goedertierenheid en barmhartighede. Barmhartig en genadig is die Here, lankmoedig en groot van goedertierenheid. Want so hoog as die hemel is bo die aarde, so geweldig is sy goedertierenheid oor ons. So ver as die ooste verwyderd is van die weste, so ver verwyder hy ons oortredinge van ons. Soos 'n vader hom ontferm oor sy kinders, so ontferm die Here hom oor die wat hom vrees. Hy het self sy eie seun nie gespaar nie, maar hom vir ons almal oorgegee en ons alles genadiglik met hom geskenk. Daarom sal ons hart en mond die lof van die Here verkondig, van nou af tot in ewigheid. Amen. Kom ons bid saam. Barmhartige God en Vader, ons dank U en ons loof U, dat ons vanoggend weer die heerlike beloftes van die evangelie met hierdie nagmaal ook kon ontvang en dat U dit daardeur ook aan ons elkeen bekragtig het. Ons dank U dat U eniggebore seun gegee het as middelaar en offer vir ons sondes. Ons dank U vir die ware geloof waardeur ons deel kry aan die offer van U seun. En ons gebed is dat U deur die werking van die Heilige Gees, die verkondiging van die dood van ons Here, ons daagliks sal laat groei in die geloof en in heerlike gemeenskap met ons Here Jesus Christus. Ons vra dit om sy naam ontwil. Amen. Daar is nou geleentheid om ons liefdegawes te gee vir die diens van barmhartigheid.
Ons sing saam Skrifberuiming 1:6, net aan God behoort die Here krag en mag en majesteit. Hy verlos ons deur ons Here Jesus Christus in sy heerlikheid. Eer aan hom nou kragtig magtig tot in alle ewigheid. Vers 1, 2 en 3 waarna ons die seën van die Here sal ontvang. Ontvang die seën van die Here. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee. Amen. Baie dankie broeders en susters, enkele afkondigings vanoggend na die diens. Eintlik is daar net 2 en die eerste ene is dan die verjaarsdag vir die week. Wil ons vir almal wat hierdie week verjaar die seën van die Here toebid op 'n nuwe lewensjaar. En dan broeders en susters, ons sê dit elke week, die kaartjies word minder. Afriduetfees, ons moet ons familie, vriende almal vra om dit by te woon. Maar so gou as moontlik, want oom Cassie sit daar en ek weet aan die Riekie sal ook kan sê, daar's net 1 vertoning, dis die Saterdagmiddag 2:00 by die Staatsteater, maar onthou, daar's minder kaartjies. Ek dink is so iets soos 400 minder sitplekke wat ons het hierdie jaar. So ons vra asseblief, so gou moontlik dat ons eie kaartjies ook bespreek. Julle kan dit by Suster Riekie ook bespreek, sy het dit by haar, as ons dit wil doen. So dit dan die duetfees en dis nogal 'n noodsaaklikheid. Ek het gesien ons moet weer by hulle gaan tee drink by die Staatsteater, het ek 'n e-pos gesien. So maak asseblief die knoop in die oor. Dit gaan ek dink hierdie jaar 'n bietjie 'n grootser vertoning wees en 'n heerlike belewenis van die plek waar dit is, leen hom daartoe. So dit dan wat die Afriduetfees betref, ons afkondiging vir vandag. Dan onthou, die nagmaalete is vanaf 12:00 hier by die kerk. Ons bring net ons eie vleis en as jy dit nie self kan braai nie, daar's baie mense wat kan braai en dan kom kuier ons lekker saam hier by die kerk. Ek dink dit is net vleis in 'n slaai en dan weet ek daar's ook nagereg en dis meer en paptert is die meer. So 12:00 vanmiddag hier by die kerk kom ons bymekaar.
Dan vra ek almal wat, hulle sê mos wat willing and able is and can stand, so by die rugby. Almal wat willing and able is, kom dra asseblief vir ons 'n stoel net agtertoe. Baie dankie.